deur is die safari equivalent van Neil Diamond's Hot August Night. Dit is Botswana's grootste treffers, met een skoot Namibië en Zimbabwe daarbij. Die eerste plek waar ons gestop het was Kubo Eiland. Dit voel anderwereldse hier. Kubo Eiland is streng gesproke nie een eiland nie, maar een dagzoom van graniet. Fotograwe van reg oor die wereld kom hierheen om foto's te neem van die kermitaartbome en sterkastaaiings wat tussen die granietrotse uitroon. Ons het twee aande geblei by die Nguma Island Lodge, reg teen aan die oewer van die Nguma Strandmeer in die noordwestelike deel van die Okavango Delta. Die hoogtepunt hier was 'n Makoro vaart by Nguma, die klassieke manier om die delta te ervaar. 'N Makoro is traditionele boomkanoe, maar ons sit in 2-man veselglas makoros om die bome in die delta te help bewaar. Behalwe vir die Makoro vaarte was daar ook 3 ander sonsondergang vaarte op die Chobe en die Okavango rivier. Ons kort besoek in Zimbabwe, hoofsaaklik by die dorp Victoria Falls, was gekenmerk deur adrenalienaktiwiteite. Ek het besluit om 'n reksprong te doen by die Victoria Brug, een van die mees ikoniese bungee bestemmings op aarde. Dit was terloops die eerste bungee in Afrika. Ek is nou 'n bietjie minder dapper as so 10 minute gelede. Dit is my tweede bungee, maar ek dink dit is die mees epic ene, die setting hierso in die Victoria Falls. So ja, kom ons kyk wat gebeur. Die hoogtepunt van die besoek was echter die 13 minute lange helikoptervlug, The Flight of Angels, hoe oor die waterval. Ek het voorgesit langs Eric, die vlenier, wat houtgerus sommer in die vlieg een cream soda weggeslaan het. Ek wens amper ek hoef nie foto's of video's te geneem het nie, en dat ek net die oomblik kon geniet het, want die waterval is in elk geval op 'n manier te groot vir woorde of prentjies. Ons laaste uitstap op die toer was 'n sonsondergang bootrit in die bekende Chobe Nationale Park. Hier was die afgelope dekade 'n ontploffing in die olifantbevolking. Tans is hier glo meer as 100.000 olifante in die park. Behalwe vir die baie mooi sonsondergang was dit 'n hoogtepunt om te sien hoe 5 olifante oor die Chobe swem na die land. 11 dae, 1800 km, 2500 foto's, 'n stuk of 10 nuwe stempels in my paspoort. Die Trans-botswana tour was epies.